Geldbesluite gaan selde net oor geld. Armand, ek wil by jou weet, wat het mens nodig van 'n goeie finansiële adviseur? Dit gaan nie net altyd oor syfers op 'n papier nie. Dit gaan oor baie meer as net dit. Dit gaan ook nie oor 'n spesifieke, jy weet, produk wat 'n mens, jy weet, sou aanbeveel nie. Daar is baie goed wat eers moet gebeur voor 'n mens na daai tipe goed kyk. So ja, ons moet onthou dat markte nie altyd, jy weet, dieselfde vaar nie. Daar's goed wat wissel, jy weet, en ons as adviseurs of raadgewers by Dinamika probeer langtermyndenke by 'n kliënt aanwakker. So, wanneer kan 'n finansiële adviseur vir my die grootste verskil maak? By Dinamika wil ons op 'n baie verantwoordelike en volhoubare manier vir kliënte help. Dit beteken dat oor 'n langtermyn wil ons daai verhouding met 'n kliënt handhaaf en vestig. Jy weet, want partykeer is dit ook nie net, jy weet, ons raadgewers sit partykeer by kliënte en ons wil ook daai vertroue hê by hulle dat hulle met ons kan gesels oor hulle omstandighede, want baie keer is 'n mens nie net 'n raadgewer, jy weet, vir finansies nie, maar 'n mens luister ook. En ek dink is baie belangrik, jy weet, om daai aspek te verstaan. So as jy jou langtermyndenke wil vestig rondom finansiële beplanning wat vertroue wek, kan jy dinamika.co.za gaan besoek vir finansiële raad.